Goed, ek wil tog sê, daar is verlede goed wat in die nou 'n onderbewuste impak op jou lewe het, sodat jy voel soos iemand met 'n ketting en 'n bal om hulle voet. Sê maar byvoorbeeld iemand is verkragt en dit het jare terug gebeur, maar dit het veroorsaak dat 'n haat en 'n wrok sit. Nee, nou net jy en jy alleen weet, wat is daai ding wat, man, as daar ietsie dit trigger, dan kom dit op, en is 'n negatiewe ding. Nou daarmee moet ons deel. Ek is nie ten gunste van hierdie dat ons moet gaan sit en ons moet gaan delf in ons verlede om te soek wat is die goed wat my pla, wat is die ding wat my seer gemaak het, gaan soek. Nee, dit is 'n grawery, 'n heksejagtery. Jy weet dat jy weet as daai een of twee dinge is wat jou definitief terughou, wat jou pla. En ek sien nou weer, en daarmee moet ons deel. En al hoe jy met 'n fisiese ding in die verlede deel, is vergifnis. Ons sal môreoggend mooi daarna kyk.